Welkom by die kooksessie hier vandag, saam met die ouder doos. Ek en nou Erik van Viking Apparel is vandag hier so, en ons gaan vir 'n bietjie wys hoe om tradisionele boerekosse te maak binne die volgende paar weke. Op vandag se spyskaart het ons 'n lekker tradisionele tomatiebreadie met koring, en dan gaan ons natuurlik 'n lekker kaaspot brood bak vir julle almal. Ons het besluit om hierdie lekker skaapbout te vat en natuurlik eitjies, en dan het ons by al ons vars bestanddele hierso het ons lekker bietjie knoffel. Hier is al seker maar doen. Dankie. En bietjie songedroogde tomaties, graseie, peper, bietjie pietersielie, kolianderblare, dan 'n bietjie hoenderaftreksel, 'n bietjie gemmer en natuurlik 'n bietjie suiker. Dan die hoof waterige komponent vandag is natuurlik bier, en dan natuurlik is ons 'n tomatiebreadie, so ons het lekker vars tomaties en tomatiesap met 'n tomatiepuree, en dan net vir 'n bietjie soetigheidjie bietjie 'n tomatie en chili konfyt. Ek het juist gister my baard geskeer met Rubel. Dit gebeur, ek sien net 'n bietjie paar plekke gemis. Sekie skeer. Hoor jy so nou, is jy een van die wat ek van gehoor het daar in die gym? Is jy daai... Ek ga die artepel soos. Chop. Fijner, nee? Maar dit is groot snij. Nou, in plaas van dat ons nou enige olies gaan gebruik vandag, en goeders, gaan ons somme coconut olie gebruik. So, ons gaan somme begin hierso met hom. Seker maak, jou pot is lekker warm. En dan gaan ons natuurlik ons, as die olie nou warm is, gaan ons ons eie byvoeg. Och, dit klink allemaal lekker. Een bietjie nou die knoffel bygooi, waar die knoffel ook so'n bietjie bruin braai saam met hierdie eie. Nou, jy sal baie hoor dat mense as hulle pootjies maak, haal hulle eie uit. Maar ek glo nie daaraan, ek glo daaraan om jou vleis by jou eie te voeg, sodat dit ook die lekker smaak van die eie kan inkry. Sy Erik, jy doen 'n goeie werk daar. Ach, baie dankie, ek probeer my best te doen. Dankie, as mense gesien wat so goed kan roer. Ja, ek kan ook kos, maar kyk. Kyk, ek maak kos. Ek is nie slim nie, ek is nie sterk nie. Nou, hier is een van ons projekte waar ons natuurlijk die speciale skool had. Toen ons gras eie nou bijvoeg. Ons gaan hier een tyk moet doen, want ongelukkig kan ek nie altyd die goed uithaal en weer uitsorteer nie. Nou, baie mense sal jou sê nie, hulle gooi sommer hulle sout nou al in. Dit is een fout. Die sout trek die vochtigheid uit die vleis uit, wat een bietjie taaier maak, so jy voeg altyd jou sout heel laaste by, net voordat jy gaan opskep. En omdat ons bietjie knoffel by gegooi, dit gaan altyd saam met pietersielie om die reuk in jou mond bietjie weg te vat. Dit werk baie goed saam. En nou vir die prachtige vleis van ons, as jy kan sien, hier is net die beste gehalte hierso wat ons het. Ons het lekker skaap bout gevat en opgesny. Jy kan natuurlik nek ook vat of skenkels. Ek hou nie daarvan om hierdie te vat, is vir my bietjie beter gehalte vleis. Ek moet die inroer. Roer hom asseblief vir ons. Soos julle kan sien, Erik het al 'n paar keer geroer in sy lewe. Soos julle kyk na sy groot voorarms. Nou braai jy nou jou vleis lekker bruin hierso, en sodra jy dan nou geseel is en bruin is, dan gaan jy nou jou bier byvoeg. Bier gee hom 'n lekker smaakie, en laat hom nou verhoed om bietjie vas te brand op natuurlik. En moenie sterk voel nie, al die alkohol sal afkook na rukkie, wat eintlik dalk nie 'n goeie ding is nie. Nou, hierdie is 'n lamspotjie, gewoonlik gaan hy so tussen 3.5-4 ure om te verhoed dat hy nou nie te taai is nie, maar weet hy is lekker sag. Ek moet haar arm het moe geraak af van haar spierknier. Soos jy nou kan sien, as hy nou geseer is, lyk hy nou min of meer so. Dis nou die ding wat jy soek daar in hy pot. Ons bier byvoeg, jy kan som enige bier kry. Nou net nie
net die melk stout nie. Nou, Erik het al ons toer het ons bietjie gebraai by Chuck Norris se huis en julle ken ons vir die perd en hy het vir Erik geleer om hout te kap. So ons gaan nou wys hoe ou Chuck haar vir Erik geleer hout kap. Apparently is dit 'n baie effektiewe manier. Wys hulle sommer gou vir haar een keer, Erik. Volgende dat ons byvoeg gaan die tomaties wees. Hoe gooi hom ook lekker vroeg graag in. Die rede hoekom ons hom vroeg ingooi is sodat al die vogtigheid van die tomaties kan afkook en hy net met al die geure kan oorbly. Gooi dit in. As ek te lank in die son is, lyk ek soos 'n tomaat. Net 'n maaf kan jou lief hê. Ek ken pot en ek ken brood, maar ek weet een is onwettig, so ek hoe werk dit? Nou volgende wat ons gaan doen, ons gaan jou pot broodjie aan mekaar slaan. Nou wat ons hierso het is volkoring meel. Ons het bruismeel, bottertjie. Hier het ons ons kruie met bietjie sout. Hier het ons 'n bakpoeier. Hier is 'n aartappelgebak wat jy daar by die winkel kan kry. Wat se winkel? Enige winkel. Aartappelwinkel. Aartappelwinkel en dan het ons nou ons eiers en ons melk. Ek het gemaak. Ja, ek het dit gemaak. Hy het dit gemaak? Hy het eiers gemaak. Mooi gedoen. Jy moet twee eiers hier hê en dan kry hulle daar in. En dan moet jy hier nou die deeg geklits gee. En natuurlik ons kasie. Wat is dit? Is. En dan voeg ons nou eers die meel hierso in die bak. Geem net so 'n bietjie, laat hy net so 'n bietjie deur meng. Kan ek hom meng? Nee, jy kan hom nie meng nie. Ons hier die bottertjie in. En nou as jy jou deeg gaan staan daarso, staan daar. As jy deegie nou mooi ingemeng het, dan kan jy jou kasie begin vat. Moet natuurlik nie te veel kasie bysit nie. Dan gaan jou brood nee, gaan jou brood kleutjie daar geraak, so nie te veel nie. Die meeste van dit kan ons na die tyd bo oor strooi. Hierdie gee hom net 'n lekker smaakie natuurlik. Nou wat 'n mens doen is jy vat jou pot. Nou die belangrike ding van 'n potbrood is om hierdie mooi te smeer met botter dat hy nie vasbrand nie. Ek het nou nie botter hier nie, Maria. Maria. Dankie. Dis my assistent Maria. Dankie Maria. Dankie Maria. Hy het natuurlik Ghost gekyk gisteraand, nou dink hy kan dieselfde movies doen. Dit is so ongemaklik. Nou vat ons deegie. Dit sal deeg. Wat? Dit sal deeg. Hele enetjie inkry. Vat ons nou die laaste bietjie ons kasies. Vat ons oorstrooi. En dan gaan ons hom op die vuur sit. Net dat jy nie duur dreer nie. Dankie. En nou is sy. Lekker laai hittekie. As hy te warm is, gaan hy verbrand. En welke uitkomst is Erik? Ek gaan gul sy. Mevrou Chantal. Chantal, wat vat met die pootjie? Wat vat met die pootjie? Kak, sal sy gaan sweer. Jy het te veel kaas op gesit. Het gaan alles vastplak. En jy moet kool op die deksel sit. Kan ek klaar maak? Nee. Nou kom jy lekker deel. Nou sit jy en drink en rook. Ons is daai pootjie heeltemal uitdroog. Hy vandag brand hy vas, lê hy vir ons by ons gekoop. Nou hierdie. Gaan jy bed toe? Hierdie is nou nie een van daai kookprogramme wat ons na die tyd gaan sê. Ons maak ons kos en sê, "Okay, maar het ek nou klaar een voorberei?" Ons moet actually sit en wag dat die kos gegaar word. Maria, het jy nie vir ons een voorberei nie? Maria. Nee. Maar kom ons drink nou maar tot hy vasbrand. Hierdie gaan so 'n paar ure vat. Ons gaan nou baie drink. Kill, kill, attack, destroy.
Is toen nog. Gezond! Ze leggen nu zo'n klein beetje uit, tegen boven gesloten. Zo hij kaas niet zo'n beetje insmelt. En niet zo'n pot. En voor ons laatste, bestaan jullie wat ons nog gaan bijvoeg? Nee, maar kom in, kom in. Kom, kijk. Gaan ons tomatiepuree bijzet. Wat een spiertuur sy ma vir ons gemaakt het. Ja, sy maak het ook so tussen haar arms. Ons gemmer. En dan, om die aciditeit van die tomaties te beveg, gooi ons so 4 theelepel suiker by. Ons gaan ons lippe afgeet aan hierdie. Dan natuurlijk ons tomatie en chili bladtang, konfijt hierdie. En nou gooi ons aardappeltjies by wat eerlijk so gauw was om ons te kap. Die stysel in die aardappels gaan nou as een natuurlijke verdikker werk. Nou los ons ons so hier op die pot dat hy nou verder amprit en dan kan ons lekker eet. As hy nie vastbrand. As hy nie vastbrand. Ek nou vir die laaste elemente hierso. Ons soutige dingetjie, ons hoender aftreksel. En dan natuurlik ons vars kolianderblare. 46 skep op. Ok, daar is ons nou klaar. Ons goedjies is reg. Het lyk heerlik, sit hier in die. So daar is hy nou, is heerlijke potbroeikie, lekker tomatiebrie met een bykie koring, en dan van ons van die oude roos af, wil ons het vir julle sê, bly Afrikaans.